Goeiedag en baie welkom by ons 10 dae van gebed 2023 saam met die Insig span. Ons is reeds op dag 9 en is baie bly om te kan sê en te kan sien dat u saam met ons is. Voor ons begin met vandagse dagstukkie, kom ons buig ons hoofde saam. Vader in die hemel, ons sê vir u baie dankie dat u reeds so ver saam met ons was deur hierdie afgelope 8 dae. Here, en ons weet dat u ook in hierdie dag met ons gaan praat. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Ons tema vir vandag, aanbidding bewaar die verstand. En ek lees vir julle uit Spreuke 4 vers 23 en het lees as volg. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Die hart wat nie wedergebore is nie, is iets om te aanskou. Teenoorgestelde, die hart wat wedergebore is, is ook iets om te aanskou. Wanneer ons kyk na die wêreld rondom ons, dan kan ons so duidelik sien dat daar onwedergebore harte is. Maar tussen al die sleg wat in die wêreld plaasvind, kan ons ook tog sien dat daar wedergebore harte is. En dat daar 'n groot verskil is hoe die mens met 'n wedergebore hart en die mens met 'n nie wedergebore hart optree teenoor ander nie. Om eerlik te wees, die Bybel praat nie goed van mense harte wat nie aan Christus oorgegee is nie. Ons lees in Jeremia 17 vers 9. Bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit. Wie kan dit ken? Die hart waarna God hier verwys, is nie ons hart wat hier binne in ons borskas klop nie. Maar dit is meer ons verstand waarmee ons dink. Dit wat ons karakters vorm. Die Here sê ons moet dit bewaar. Ons weet ook so dat ons die Here aanbid uit ons hart uit, maar daardie hart verwys weer eens vir ons na ons verstand. Lukas 6 vers 45 sê vir ons, die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart te voorskyn wat goed is. En die slegte mens bring uit die slegte skat van sy hart wat sleg is, want uit die oorvloed van die hart spreek sy mond. Ons het altyd 'n spreekwoord wat sê, waarvan die hart vol is, loop die mond oor. Nou ons kan dit duidelik sien in die omgang van mense wat rondom ons beweeg. En mense kan dit duidelik sien wanneer ons in hulle teenwoordigheid is en waarvan ons mond die heeltyd oorloop. Ons moet die Here met die verstand aanbid. Ons lees in Mind, Character and Personality, volume 1, bladsy 72, die volgende. Die verstand beheer die hele mens. Hoe ons optree, goed of sleg, het hulle oorsprong in die verstand. Dit is die verstand wat God aanbid en ons verbind met hemelse wesens. Met ander woorde, geliefdes, ons moet ons verstand bewaar bo alle dinge, want dit is waar alle aanbidding begin en dit is ook waar alle sonde en dan opstand teenoor die Here begin. Ons lees verder in Getuienisse vir die Kerk, volume 5, bladsy 24. Niks sal so krag aan al die fakulteite verleen, as wat vereis dat studente die wonderlike waarhede van Openbaring begryp nie. En dit is die boek van Openbaring. Die verstand pas homself geleidelik aan by die onderwerpe waaroor dit toegelaat word om oor na te dink. Met ander woorde, hoe meer ons dink oor die dinge van die Here, hoe meer ons dink oor die dinge van die hiernamaals, hoe meer sal ons verstand daaroor begin redeneer en hoe meer wil ons daaroor dink. En dit vorm die res van die karakter. Dit wat ons lees, dit wat ons inneem, sal ons karakters meer en meer vorm. Psalm 51 vers 2 kan ons gaan kyk hoe koning Dawid gesê het om vir die Here te vra dat hy 'n skoon hart wil hê en dat die Here in hom 'n verstand moet skep wat hom aanbid. Spreuke 4 vers 23 soos ons gelees het, die menslike verstand moet bewaar en versorg word
soos Salomo vir ons gesê word. En dit is waarna ons moet kyk. Geliefdes, ons moet gereelde tye van aanbidding hê. Ons moet ons verstand daarop fokus. As ons ons maar net self kan vergelyk, hoeveel tyd spandeer ek op sosiale media? En hoeveel tyd spandeer ek in die woord van God? Of wanneer ek op sosiale media is, hoeveel tyd spandeer ek in geestelike dinge teenoor sekulêre dinge? Ons moet ons verstande meer en meer bou, sodat ons meer soos Christus kan wees. Jesaja 26 vers 3 sê, U sal 'n standvastige gesindheid in volle vrede bewaar, want hulle vertrou op U en ons wil op U vertrou. Dit is wat ons moet sê vir die Here. Ons wil op U vertrou, sodat U ons verstand kan verhelder en verander, sodat ons karakters meer soos U sin kan word nie. Voordat ons oorgaan na ons gebedstyd toe, wil ons U ook uitnooi, wanneer ons hier klaar is, dat U ook in die eie seisoen van gebed sal ingaan. Onthou om lof en dank aan die Here te bring, belydenis van sondes te doen, maar ook vir Hom te vra vir leiding, sodat U meer tyd met Hom kan spandeer, sodat U veranderende karakter meer soos Syne kan word. Bid ook vir U plaaslike gemeente en die kerk se versoeke en wag en reageer hoe die Here met U gaan praat in hierdie dag oor wat U vir Hom moet doen. Kom ons bid saam uit Spreuke 4 vers 23. Here, ons wil vir U vra dat U ons harte van ons verstand sal bewaar. Dat ons meer elke dag sal konsentreer op U woord en U woord in ons verstande sal bewaar. Meer en meer elke dag. Here, want dit waaraan ons dink, is dit wat ons sal toepas in ons lewe. Alle oorspronge, goed of sleg, begin in ons verstand. En Here, ons wil meer soos U wees. Daarom bid ons dat ons meer ons gedagtes op U sal fokus elke dag, sodat ons ons karakters na U karakter kan vorm. Dit bid ons in Jesus naam. Amen.